think we're in a massive crisis at the moment. What we saw is sort of 980 something figures, and then 100 and something, and then we jumped to 300. We are going quickly towards 400 in a very short space of time. I think we're in a serious crisis. Just alone this week, we jumped from 348 to 362 as of yesterday morning. Well, this is unacceptable in the 21st century. In Suid-Afrika voer ons oorlog. 'N oorlog teen renosterstropers. Daar word bereken dat ons een renoster elke 21 uur verloor. Oorlog teen arrogante stropers, gewapen met AK-47's en ander militaire wapens, wat doelgerig ons nationale parke en private reservate binnendring vir 'n paar kilogram keratin, meer waardevol as goud. As ons enigszins hierdie oorlog wil wen, of tenminste nie verloor nie, het ons parke en veldwagters hulp nodig. Hulle kan het eenvoudig net nie alleen doen nie. Sandparke het nie genoeg geld nie, en die veldwagters kort speciale opleiding en toerusting. Een van die organisaties waar sonder die wildtuin nie kan funksioneer nie, is die Ereveldwagters. Goeiemiddag. Ek het ons die tente betyds opgeklim, maar moet jy so lekker is. Op die Letaba rivier, ons nou afgedraai van die gewone toeristepad. En hoe het gesê, so 8 kilo soos ons sien, waar is hulle? So ek kan nie wag om te sien, lyk like, lekker. Een keer per jaar kom die Ereveldwagters in Daba hou in die wildtuin. En 'n paar van ons is gelukkig genoeg om buite kan die ruskamp in die bos te mag bly. Ek skat as dit nog 'n half uur se son word. Twee tente. En dan is reg, ek's dors van al die bosse. Just make sure you don't put a tent on a elephant camp. I see you've got a nice Yeah, because the last time I came there had elephants coming and you know it was a bit a bit of a nasty one. There they are, you can see them there by the river. So they're gonna put my tent here. Yeah. Make sure the elephants That's come fine. At you in the way. Maar die olifante sal moet wag, want ons is genooi om vanaand saam met die ereveldwagters en van die regte veldwagters te kuier. Ek weet nie wat wag nie, ek vermoed is 'n ander wag. Die hele aardwolfspan is omtrent hier. Quentin is die seremoniemeester en vasvraaleier en professor Holm die sleutelspreker. So the first thing I'm going to ask now is to get the can you all hear me at the back? Yeah. Is to get the storytellers up here. From Louis, William, some book. Johan? Give them a big hand. These are the storytellers. Ek sien die buffel is naby by my. Hierso, about 2 voete. Buffel, hy kom. En ons kan, ek weet nie hoe kan te maak, maar die buffel, hy kom. Maar ek draai, ek span my wapen. Nou, ek skiet 3 skote. Ek sien die buffel, hy kom. Hy tel my op. Gooi my ver, so 5 meter, ek val my reg. As na draai daar, as ek draai, ek slaan my knie, die bol is uit. Nou, as ek staan, hy buffel, hy draai, hy kom weer. Nou, ek slaan 2 skote, hy val voor my. As hy val, ek hoor die buffel begin te spiere. Nou, ek probeer die man te roep, die man is nie daar. Is ver met my ver gehad met my. Ek roep, Njovo, kom terug hier naartoe. Toe Njovo kom hulle terug. Hier naartoe gekom, ek sê, hoekom maar klop Njovo? Hy sê, dit gebeur. Thank you.
Maar wie is die ereveldwagters en wat een rol speel hulle in die functionering van ons parken? Het is gewone mense wat hard het vir die saak van die natuur van ons nationale parken, en wat sê ek wil een verskil maak. Ek wil regtig betrokken raak. Oor die afgelopen 2 jaar het die ereveldwagters een bijdrage van so wat 60 miljoen rand gelever. Ons werk baie nou saam met sandparken en saam met elke individuele park. So die park kom sê vir ons wat hulle nodig het, wat is hulle prioriteitsake. En ons sal naar die park toe gaan en daar so verskil maak. So dit kan regtig enige iets wees van een, sê nou maar, geld wat ons skenk vir teenstroop activiteite, tente wat ons koop vir veldpersoneel, waterbottels, GPS, die type toerusting, deur tot wat ons nodig, bijvoorbeeld opleidingsgeleenthede, om vir personeel te betaal vir opleiding, sê nou maar. So daar is een wye verskynheid, enig iets wat een park dalk mag nodig hê, en wat hulle nie in hulle begroting kan dek, sal hulle na ons toe kom en sê, hoe kan julle ons help? Ek weet die nationale park is een ereveldwagter, hulle samel een klomp geld in elke jaar, en die fondse wat ingesamel word, moet gebruik word vir wat ons noem must-haves. Goed wat die ouens moet hê, om die werk te kan doen in die veld. Jack Greef is een levende legende uit die grensoorlog. In die vroege 90's het hy toe onder andere die Wildtuinse teenstroper eenheid opgelei. Maar toe besluit sandparke om weg te beweeg van die militaire beeld van die veldwagters. Uniforms en militaire drag is afgeskaf en skietbaanopleiding afgeskeep. Toe begin die renosterstropery en word het duidelik dat die discipline en vermoë om teen gewapende stropers op te tree nie meer daar is nie. En toe dit duidelik word ons verloor die renosteroorlog, bring hulle vir Jack middel verlede jaar terug. So 2 jaar terug, toe die stroperij begin in 2008, 2009 het die reeks incidente plaasgevind, waar dit duidelik was, die veldwagters kan nie die mas opkom nie. Daar word op hulle geskiet, hulle skiet terug, niemand kry seer nie. Nou, dit is een gevaarlike situasie, dit is nie een goeie situasie nie, want iemand gaan raak geskiet word in die proces. Wanneer daar patrone heen en weer begin vlieg, dan moet die beste ou gaan oorleef. Want een van die patrone kan jou tref. En jy moet seker maak, as jy wil oorleef in die stryd van die twee ammunisie wat heen en weer gaan, dat jy eerste skiet, raak skiet. En dit was die probleem. Omdat die stroopers nie skroom om te skiet nie, word die uitdagings vir die veldwagter op patrollie nou heeltemal anders as vroeger. Buiten die gevaarlike wilde diere, moet hy nou ook sorg dat hy nie eerste gesien word deur die stroopers nie. Hierdie skuilplekkie is baie mooi uitgelê. Baie, as jy het self gesien, ons het omtrent verby om geloop voor ons om gesien het. Ek sien nou eers as die tweede tent. Ja, jy moet mooi kyk, dalk sien jy my ook nie. So, al kritiek hierso is maar net die vorm van hierdie tent is ok. Hierdie tentse vorm is nog sigbaar, so hulle moet net die kamofleer net so bietjie optel en dan 'n takkie vashak, so iets. Hy het vastgebind daar, maar hy wil nie die ronde vorm heen nie, hy moet hom net optel en hom daar vasthak, dan gaan dit een baie goeie, dan het jy nie die vorm van die tent nie, wat sigtbaar is nie. Anders, hierdie is een baie goeie skuilplek, ook, hulle het ook die wildse spore tot in hulle guns gebruik, hy is lekker hoog, so hulle radio gaan lekker werk hierso, hulle kan mooi in die omgeving mooi uitsien as daar mense nader kom. Een ou sal nou weer hier so sit, so ek sê die ander ou sal tientie in haar boor rond. Hy hou die wind in gedachte, kyk wat die richting die wind waai en hy gaan positioneer homself so die wind omhelp. Om geluide te hoor wat nader kom, skote te hoor wat ver geskiet word en so voort. In die nacht slaap hulle al twee gelijk of gaan hulle? Hang af, as hulle in die aand moet luister, dat ons noem een luisterpos. En hulle moet in die aand luister vir skote of voertuigbeweging of wat er ook al geluide. Een ou hier, een ou weg. Hulle sit nooit by mekaar nie. Die oomblik as jy twee ons by mekaar sit, dan kla hulle oor hulle salaris, kla oor die guilds en allerhande ander klagtes en hulle hou nie hulle monde nie. So ons sit hulle ook weg van mekaar af. En dan ook as die ou wat weg is van die tent af, is gewoonlik baie meer wakker. Want hy weet, hy is nou op sy eie, hy moet nou baie meer waakzaam wees, dat hy nou om nie buit is, hy aan die slaap raak of so nie. Hy luister ook baie beter. Oké, al die uitrusting word ook een beetje gekamofleer. Dus die potte, die stove, die waterbottel, bekers, word een beetje gekamofleer met verf, laat hy nie blink nie, ja. Want al wat jy nodig het, is terwijl jy nou sit en koffie drink, en die ding, die son vang hom en hy gooi een flits, en die ou sien jou
kilometer ver. En hoe ver loop hulle op so'n 5 dag patrollie? Nie ver nie, hulle, dit hang af, jy kry die patrollie waar die ou in die gebied in beweeg, en hy stig vir hom 'n hide soos hierdie, en hy werk uit die hide uit, so die afstande is, so, is nie ver nie, hy kan nie te vinnig loop en te ver nie, want hy wil homself wegsteek. Hy moet sy spore wegsteek, en hy moet gebruik dekking, hy beweeg van dekking na dekking, hy beweeg nie oor oop kolle nie. So, hy beweeg nie baie ver in die dag. Die hoofdoel is maar om te kyk wat in die gebied aangaan en te hoor wat in die gebied aangaan. Kom hy terug. Die ander weergawe van die patrollie is, elke ochtend pak hy op, hy sit die rugsak op sy rug en hy beweeg na een volgende punt toe. Hy dra die rugsak saam met hom en hy slaap daar, die volgende aand slaap op 'n ander plek. Uit die aard van die saak is dit 'n bietjie meer harde werk en dan is die afstand ook baie korter. Dan praat ons van maximum 7 km per dag. So 5 in die ochtend tot so 10 uur, dan gaan hy af, hy rus. Maak kos 12 uur, ons maak gewoonlik so tussen 12 en 2 uur kos wanneer het warm is. So dat die kos nie geruik kan word nie. En dan rus die ou bietjie, een ou onrus aan 'n ou luister. En dan so 3 uur se kant rugsak op. Dan gaan hulle weer tot so net voor donker waar hulle gaan slaap en dan maak hulle kamp. En dan moet jy natuurlik self kan skiet. Baie van die ouer veldwagters het nog hulle opleiding met 303's gehad. Nou is dit outomatiese vuurwapens. Boonop is die veldwagters geleer om net op diere en net uit selfverdediging te skiet. Maar nou moet jy op mense kan skiet. Daarom moet die teikens menslike vorms hê. En jy moet eerst skiet, anders is jy dalk dood. Oor die algemeen, by ouens begin redelijk, party is nogal goed, party is so ondergemiddeld en dan as ek klaar is met hulle, is hulle ver bo gemiddeld, wat ek wil hê. En dit kos alles geld. Vir teikens, plakkertjies om die gate mee toe te plak, en elke patroon is byvoorbeeld R5.90. En dit kos my so R350 op die meeste rond is. Dit is 'n duur storie. Dit is nie, ongelukkig moet jy dit doen, jy kan nie vir die ou op 'n boek leer skiet. Jy moet die sneller trek, en jy moet kyk wat jy fout maak, en dan moet jy dit reg maak, so dat die selle reg trek. En dit vat nou maar tyd, en dit vat tyd, en dit vat ammunisie. Sodra hulle akkuraat genoeg kan skiet, begin die volgende fase. Hoe gemaak as jy skielik die gewapende stroopers raakloop op patrollie? Okay, what we're going to do now is fire and movement. Dis meer as net skiet. Kommunikasie is belangrik, want jy wil byvoorbeeld nie jou eie makker raak skiet nie. Call him by name, by his name, not Alpha. You don't like Rambo, run zigzag like Rambo. Okay, you run straight. Dan moet dit in die veld geoefen word met lewendige ammunisie. Jack het 'n baan gebou met opspringteikens. Alles ook goed wat geld kos, maar vorentoe die verskil kan beteken tussen lewe en dood. Dis belangrik dat elke veldwagter die erns van die opleiding insien, ter wille van homself. Volgende week is hy weer op patrollie en is daar nie 'n tweede kans as hy so 'n fout maak nie. He's running past the tree. He's lying next to the tree. No cover. Right down to the river. Carry on until they f***ed up. Die ou kon gestaan het, in plaas van lê agter die morula. Ja. Oomblik as jy lê, sien jy bogger op. Ja. Graag gesien. Die veldwagters word ook geleer om in die nag te kan skiet en gewoon te raak daaraan dat iemand op hulle skiet. Die gevorderde 11-dag kursus is intens en volgepak. Op hierdie stadium word die vrugte daarvan reeds gepluk, met die groot getal arrestasies en selfs die meer as 30 stroopers wat reeds net hierdie jaar in gesamentlike operasies tussen sandparke, die weermag en die polisie gedood is. Die opleiding behoort opgevolg te word met gereelde verfrisser kursusse. Maar op hierdie stadium gebeur dit nog nie. Dalk omdat het amper R6000 per veldwagter uitwerk om hierdie kursus te kan doen. En dis hoekom het so belangrik is dat die ereveldwagters in werklikheid meer geld insamel vir sandparke as wat die Wildtuin se bewaringsbeen se begroting vir die hele jaar is. Daarom is het reg dat die ereveldwagters ook as deel van die Wildtuin gesien word en spesiale behandeling kry. So is om soms op plekke te mag kom waar die gewone publiek nie toegelaat word nie. Feit is, sonder toegewyde veldwagters op patrollie en ereveldwagters wat omgee, is selfs die ou harde kool se toekoms onseker.